Weet ons dit? Wedergeboorte is nie vir almal nie. Wat is wedergeboorte? Dis die pad na saligheid. Yeshua sê as jy nie weergebore is nie. Nou gaan ons en ons verkondig wedergeboorte aan almal. Kan ons? Jesaja 44. Wedergeboorte is net vir die wat hy liefhet. Want hy gee sy gees net aan hulle. Bekeer jou, laat jou doop en jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Wanneer kry ons die Heilige Gees? Na bekering, na doop. Wie kry dit? Nie almal. Is dit so? Wat sê God? Jesaja 44 vers 1. Maar luister nou, my knegg Jakob. Wie praat hy? En Israel wat ek uitverkies het. Hier het 'n uitverkiesing plaasgevind, die Israeliete. Julle alleen het ek liefgehad uit al die nasies wat op die aarde is. Julle het ek uitverkies uit al die nasies wat op die aarde is, omdat ek julle liefhet. Ek praat nou met hulle in Jesaja 44, maar luister nou, my knegg Jakob en Israel wat ek uitverkies het. So sê Jahwe, jou maker en jou vormeerder van die moederskoot af, wat jou help, wees nie bevrees nie. Jakob, my knegg, en Jesurum, wat ek uitverkies het. Dan sê vers 3, want ek sal water giet op die dorsland en strome op die drooggrond. Wat beteken? Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomeling. En waarna verwys dit? Die uitstorting van die Heilige Gees. Pinksterdag in Handelinge 3. Wat ons so goed ken, maar aan almal verkondig. Vir wie die Almagtige gesê is dit? Maar luister nou, my knegg Jakob, vers 1, en Israel wat ek uitverkies het. So sê Jahwe, jou maker en jou vormeerder van die moederskoot af wat jou help. Wees nie bevrees nie, Jakob, my knegg en Jesurum wat ek uitverkies het. Want ek sal water giet op die dorsland en stroom op die drooggrond. Ek sal my gees op jou kroos giet. Wat gebeur by Pinksterdag? Dis die kroos van die Israeliete, die nakomelinge, wat die gees ontvang. En my seën op jou nakomelinge. Seën is Vader se voorspoed, is Vader se genade, is Vader se uitredding op jou nakomelinge, dis 'n geslag. En hulle sal uitsprei tussen die grasse, soos wilgebome by waterlope. Die een sal sê, ek behoort aan Jahwe, en die ander die naam van Jakob uitroep. En die ander sal met die hand skrywe, ek behoort aan Jahwe, en hom met die erenaam Israel noem. Wie is dit? Van wie praat hy? Van hulle wat die Heilige Gees ontvang het. Vandag staan die predikers die wêreld vol, swaai die hande in die lug en sê ontvang sy gees. En nie Israeliete sit die banke vol. Dis 'n ander Christus. Dis die anti-Christ in die kerk. Dis die leuen. En hierdie mense wat dit doen, sal die ware gelowiges doodmaak, fisies doodmaak en dink dat hulle God te guns doen. As jy God glo, as jy hom op sy woord neem, as hy sê ek het my gees uitgestort op die nakomelinge van Israel, omdat ek hulle liefhet en die ander nie liefhet nie, dan sal die sogenaamde gelowiges van hierdie wêreld, hulle wat 'n ander Christus aanbid, jou doodmaak en dink hulle doen God te guns. Verwag dit. Moenie dink mense gaan van jou hou ter wille van hierdie evangelie.